Wat 'n voorreg om vanmiddag weer die woord van die Here met u te deel. Ons was besig met die feeste van Israel en eindtyd gebeure. Ons was by deel 2. Die inleiding het ons gedoen en die eerste fees afgehandel, die Pascha, die uittog uit Egypte, wat dan 'n type was of vervul is deur Jesus met sy kruisiging. Kom ons lees net weer die gedeelte in Amos hoofstuk 3 vers 7 waar die Here sy gesindheid openbaar om die mens nie in die duister te laat, maar hulle in te lig dat hulle kan weet hoe hy homself en op watter manier hy homself wil openbaar. In Amos 3 vers 7 hy sê want die Here doen niks tensy hy sy raadsbesluite aan sy knegte die profete geopenbaar het. God het hom verbind in verbond. En hier sê hy want hierdie verbondsgod gaan niks doen dat julle dit mis of dat julle nie sal weet wat sy plan met elkeen is nie. Dit maak hy bekend, openbaar hy aan sy profete. In Jesaja 46 lees ons dan die manier hoe God werk met profesie. As hy in vers 9 sê, dink aan die dinge wat tevore was, van ouds af. Dit wat en hoe ek in die Ou Testament gewerk het. Dat ek myself dan as God bevestig het, dat ek God is. En dat daar geen ander is nie, ek is God, daar is niemand soos ek nie. En hierdie God, sy gedagte is, hy sê wat van die begin af verkondig die einde. En van die voortyd af wat nog nie gebeur het. Hierdie God sê, my raad sal bestaan en al wat my behaag sal ek doen. Ek het 'n plan en ek gaan dit bekend maak en dit gaan deurgevoer word. En dit gee vir ons die sekerheid in profesie en die bevestiging dat dit wat God profeteer, sê as God sê ek sal of ek gaan of ek het, dan sal u weet en u moet dit weet dat daar niks gaan verander nie, al verander die mens. God gaan sy raadsbesluit sal hy handhaaf, want dit behaag hom en hy doen wat hom behaag. Die skrif verklaar homself tereg dat God se plan met die verlossing van die mens deur feeste ten doel het om die einde van alles deur 'n begin se openbaring bekend te maak. So met ander woorde, die einde word deur die begin ingekleer, sodat ons die vervulling aan die einde kan sien. Ons is besig met die lentefeestye en ons het nou baie hieroor gesê en ons het die Pascha afgehandel en wil ons dan na die fees van die ongesuurde brode kyk as deel van die lentefeestye, dit wat die volk dan moes nakom, die Pascha, die fees van die ongesuurde brode, die fees van die eersteling gerf en dan die fees van die weke, was alles feeste wat gedurende die lente maande in die noordelike halfrond in Israel gevier was, wat alles wys na Jesus. Nou kom ons kyk na die fees van die ongesuurde brode. Dat die fees van die ongesuurde brode of die Hag Hamatsa is 'n fees wat 1 week lank gevier is, waar alles suurdeeg en alles wat suurdeeg bevat het uit die huise van die Jode verwyder is en dat die brode dan gebak is sonder suurdeeg. Hierdie het gedui op 'n reinigingstyd en dan 'n tyd van vas en 'n tyd van
van afsondering. Ek lees hiervan in Leviticus 23, en nou u sal onthou dat Leviticus 23 grotendeels die sewe feeste as ook die wekelikse feest van die Sabbat hanteer. Vers 6 praat van op die 15de dag van hierdie maand is die feest van die ongesierde brode van die Here. 7 dae lang moet julle ongesierde brode eet. Op die eerste dag moet daar vir julle 'n heilige vierdag wees, geen beroepswerk mag julle doen nie, maar julle moet 7 dae lang aan die Here 'n vuuroffer bring. Op die 7de dag moet daar 'n heilige vierdag wees, geen beroepswerk mag julle doen nie. Nou sal onthou dat die Pasga, die lam is geslag teen die aand van die 14de. Nou die feest van die ongesierde brode begin dan die volgende dag na die Pasga en hou dan vir 'n week aan. En dan sê hy op die eerste dag en op die 7de dag moet daar 'n heilige vierdag wees en daar word baie baie spesifiek aandag aan hierdie feest dan gegee. Nou die feest van ongesierde brode lees ons volgens Exodus 12 vers 8. Hy sê, en hulle moet die vleis van die lam wat nou geslag is, in dieselfde nag eet, oor die vuur gebraai, saam met ongesierde brode, moet hulle dit met bitterkruie eet. So die lam word in die aand van die 14de geslag, die 6 uur die aand stop die aand van die 14de, en na 6 uur, is dan aan die begin van die 15de dag, en dis dan ook die begin van hierdie feest van ongesierde brode, die dag na die Pasga. Nou, dan moet hulle hierdie vleis van die lam wat geslag is, en die bloed aan die deurpost en die boodrimpel gesmeer het, moet hulle oor die vuur braai, en dit dan saam met ongesierde brode en bitterkruie eet. Nou, ons het by die vorige keer so 'n bietjie gepraat oor die brode, en dan oor die kruie, wat nou gewys het na die leiding en die slavernij waarin die Egiptenare die volk Israel in verdruk het. So die dag na die Pasga is dan die 15de en hierdie feest het ons gesê duur dan 7 dae. Met die kruisiging van Jesus was die Pasga, die feest van die ongesierde brode en die wekelikse Sabbat op 3 agtereenvolgende dae. En daarom praat die skrif daar in Johannes dat daardie Sabbat was groot. Die wekelikse Sabbat, die feest, Pasgafeest en die ongesierde brode was 3-4 dae wat agter mekaar plaasgevind het. 'N groot en 'n unieke geleentheid wat nie elke jaar plaasvind nie. En dis juist die dag en die tyd dat Jesus homself as die verlosser openbaar. In Johannes 19 vers 31 was die versoek dan dat die liggame van die drie, Jesus en die ander twee wat aan die kruis gehang het, nie op die Sabbat aan die kruis sou bly nie, aangesien dit die voorbereiding was vir die feest van die ongesierde brode. Hy sê, want die dag van daardie Sabbat was groot. Alle suurdeeg word uit die huise verwyder vir die volle tydperk wat bekend staan as die Shamets, 'n tydperk van skoonmaak, van reiniging van die huise en van die vertrekke in die huis. Exodus 12 vers 17, hy sê, onderhou dan die ongesierde brode, want op daardie selfde dag het ek julle leers uit Egipteland uitgelei. Daarom moet julle hierdie dag in julle geslagte as 'n ewige insetting hou. Vers 19. 7 dae lank mag daar geen suurdeeg in julle huise gevind word nie, want elkeen wat iets eet met suurdeeg in, die siel moet uit die vergadering van Israel uitgeroei word, of hy al 'n vreemdeling of 'n kind van die land is. Julle mag niks eet met suurdeeg nie. In al julle woonplekke moet julle ongesierde brode eet.
vir 7 dae lank. Nou, die Jode dan nou 3 brode gebak, wat bekend gestaan het as matzoes. Nou, dan het hulle die 3 brode bo op mekaar gesit, en hulle die middelste broodjie uitgehaal, dit toegedraai in 'n doek, en dit weggesteek, dat die kinders dit dan moes gaan soek het. En nou die interessantheid is, dat precies dieselfde gebeur met die dag toe Jesus sterwe, dat hy in daar die aand dan in die graf in is, hy word tussen die 2 rowers uitgehaal, sy bene was nie gebreek omdat hy al reeds dood was, en hy word dan begrawe. En hy is dan in die normale Joodse traditie toegedraai en sy liggaam dan met speserye besprenkel, en hy is dan in die graf gesit, en hy word dan tussen die 2 rowers uitgehaal, toegedraai, en hy word dan weggesteek, in die graf dan vir 3 dae daarin gesit. Petrus vertel wat gebeur het gedurende hierdie tyd, dat hy in die doodryk ingegaan het, om homself daar te gaan vertoon. Nou, voordat ons die versie lees, hy het letterlik gesterwe, is letterlik dood, begrawe, en op daardie stadium was die doderyk nog die versamelplek van die regverdige en die onregverdige, as in Lukas hoofstuk 16 lees van die rykman en Lazarus, wat alleen geskei was deur 'n diep kloof. En het Jesus dan afgegaan, gesterwe, sy siel, want dan sy liggaam in die graf, sy siel, wat dan gesterwe het as 'n fisiese werklike mens, in die doodryk ingegaan, en daar het hy homself gaan vertoon, en gaan homself proklameer, is die woord wat gebruik is, om vir hulle wat gesterf het, dan te kom, homself te kom aanbied, as die een wat hulle losgekoop het, as type, deur die offers, en hulle wat hom verwerp het, dat hy die Messias was, wat hulle dan nou nie aanvaard. 1 Petrus 3 vers 18, hy wat wel gedood is na die vlees, maar lewend gemaak was deur die gees, in wie hy ook heen gegaan en gepreek het vir die geeste in die gevangenis, wat eertyds ongehoorsaam was. So preek in die sin beteken nie, hy het vir hulle tweede kans gegee nie, hy het homself gaan openbaar, hy het homself gaan proklameer, as die een wat God dan gestuur het as die verlosser van die wêreld, waarvan die offers in die Ou Testament dan die type was. Paulus tref hierdie selfde vergelyking van Jesus se sterwe in Efesiërs 4 vers 8 en 9. Hy sê, daarom sê hy, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee, maar dit, hy het opgevaar, wat beteken dit anders, as dat hy ook eers neergedaal het, in die onderste dele van die aarde, gesterwe, en op daardie stadium, was die doodryk, of is die doodryk dan, die verlore kant heiliglik, is dan aan die onderste dele van die aarde, wat met Jesus' opstanding, met hy die siele van die regverdiges, saam met hom geneem, omdat hy weer saam met hulle gaan terugkom, maar dis nou daar gelaat. Maar wat belangrik hier is, is dat hy neergedaal het in die onderste dele van die aarde, en hier verskil dit reinreg met die geloofsbelijdenis van die gereformeerde kerk. Die geloofsbelijdenis van die gereformeerde kerk sê, dat hy neergedaal het in die hel. Nêrens in die Bybel staan daar dat Jesus hel toe is. Hy het neergedaal in die onderste dele van die aarde, in die doodryk, wat 'n bekende begrip was in die skrif, as u Lukas 16 sou gelees het, maar dat die hel aangesteek word, wanneer die duivel en sy engele geoordeel word, aan die einde van die 7 jaar van verdrukking. So my mening, en ek is baie seker, dat jy dit in die Bybel kan ook verantwoord, dat die hel nie die plek is, self dat die doodryk nie, en dat die hel nou nog nie aan die brand gesteek is nie, maar dis net daar, want hy het neergedaal om homself te gaan bekendstel, en dit was in die onderste dele
van die aarde. Dit was nie skyndood, soos sommige dit wou. Jesus het nie in 'n type van 'n trans ingegaan en 'n skyndood gehad en toe weer lewe en toe weer wakker geword. Hy was fisies letterlik dood. Want hy moes die dood moes die offer wees en die opstanding die proklamering van die oorwinning. Die loon van die sonde, sê die Bybel, is die dood. Die lam moes sterf. Die oorwinning lê in die opstanding van die Here Jesus. Dis nie los omdat hy God was en nie fisies gesterf het nie, en daarom was dit 'n definitiewe fisiese sterwe. En soos ek gesê het, hy het nie na die hel neergedaal soos sommige belydenis skrifte leer nie. Hel is die verkeerde vertaling van hierdie woord wat eintlik dan doderyk moet wees. Paulus bevestig dit in Efesiërs 4 vers 9. Geen suurdeeg wat in die brode moes wegwees nie, is 'n tipe van die sonde. Paulus skryf in 1 Korintiërs hoofstuk 5 vers 7: "Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat julle nuwe deeg kan wees, soos julle inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus." So, met die sterwe van die Here Jesus, het hy die sondes van die mens op hom geneem. Hy het suur geword, as ons dit nou so kan sê, om vir ons 'n ongesuurde, vry lewe ten opsigte van die skuld en die houvas van sonde te bewerk. Jesus sterf, volgens 1 Petrus 3 vers 18, een regverdige vir alle onregverdiges, om die sonde van die onregverdige deur 'n regverdige offer in die plek van weg te neem. 2 Korintiërs 5 vers 21, God het hom, Jesus, wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak vir ons, sodat ons kan word die geregtigheid van God in hom, in Christus. Jesus sterf om die mag van die sonde en dood te oorwin, sodat wanneer hy sou opstaan, hy deur die dood was en die oorwinning aan die ander kant van die graf in opstaan. Nie teruggekom het uit die dood nie, maar deur die dood gegaan het om aan die ander kant van die graf as 'n oorwinnaar oor dood en sonde en Satan vir die mens te bewerkstellig. Jesus, die geslagte lam, word ook dan die brood genoem. Die skrif is duidelik dat Jesus die perfekte lam was wat vir die sondes van die mensdom gesterf en betaal het. Sy bloed word die mens se skuld vergifnis en bring die mens terug in 'n regte verhouding met 'n heilige God. Jesus is dan ook die perfekte brood. In 1 Johannes 3 vers 5 sê hy: "En julle weet dat hy, Jesus, verskyn het om ons sondes weg te neem, en geen sonde is in hom nie." Hy is die ongesuurde brood wat regverdiglik in die plek van die mense sonde kom sterf het, om dan 'n volkome, volmaakte reiniging te bied. Nou, wanneer ons kyk na die fees van die ongesuurde brode, dan is dit dan nou die brood wat dan nou geskeur is, as hulle gekry het, om terug te gaan na die middelste broodjie, die kinders gekry, dan ter hier die middelste broodjie geskeur en vir mekaar gegee, en so word Jesus se liggaam aan die kruis geskeur, en met hierdie geskeurde brood, hierdie matzo word toegedraai en in die graf weggesteek vir die kinders, en so gaan sterf deur Jesus, sy liggaam word toegedraai, voorberei, en hy gaan dan in die graf. Nou, dit is dan die fees van die ongesuurde brode. Die volgende fees is die fees van die eersteling gerf. Dit die fees van die eersteling gerf is die bikkerim. Die graanoes se eerste gerwe word nou van die land af na die priester toe gebring, en dit word as 'n eerste offer
voor die Here as 'n beweegoffer beweeg. In Levitikus 23 vers 9 het die Here met Moses gespreek en gesê: "As julle in die land kom wat ek julle gee en sy opbrengs oes, moet julle die eersteling gerf van julle oes na die priester bring." Aan die ander woorde, baie duidelik dat die fees van die eersteling gerf het eers begin gevier geword die oomblik toe as die volk in die land is wat God vir Abraham beloof het, toe die volk in Israel is en hulle geoes het en geplant en geoes het, en daai eersteling gerf, die eerste gerf wat afgesny is, moes na die priester toe gebring word. En hy moet die gerf voor die aangesig van die Here beweeg sodat julle welgevallig kan wees die dag na die Sabbat, moet die priester dit beweeg. Aan die ander woorde, na die Sabbat van die ongesierde brode, die dag na die Sabbat, moet julle dan nou hierdie eersteling gerf voor die Here beweeg deur die handeling van die priester. Julle moet ook op die dag vir julle die gerf beweeg, 'n jaar oud lam sonder gebrek as brandoffer aan die Here berei. Belangrik om te sien dat die eerste gerf wat geoes is, na die priester toe moet gebring word, en dit moet gedoen word op die dag na die Sabbat, is die fees van die eersteling gerf. Baie belangrik, die dag na die Sabbat. Nou, met die insameling van die graanoes, lees ons dat in Exodus 23 vers 19, hy sê die beste van die eerstelinge van jou grond moet jy in die huis van die Here jou God bring. So ander woorde, dis die eerste gerf. Jy bring nie vir God as jy klaar geoes het nie. Jy bring vir God die beste offer, die eerste offer, en dan daarna behoort dit aan jou. So dis die eerste van die oes, die beste, behoort aan die Here. En hierdie is baie duidelik 'n tipe van ook die tiende gee in die Nuwe Testament. Dat jou tiende die eerste aftrekking van jou rekening af is en die res dan aan jou behoort. Dit sal plaasvind die dag na die Sabbat, maar oor die eerste dag van die volgende week. Die offer moet na die priester gebring word om dan voor God beweeg te word as 'n dankoffer vir die oes. Jesus staan op die dag na die Sabbat, die eerste dag van die week, en u kan maar daarvan gaan lees aan 'n paar plekke in die Nuwe Testament. Die eerste dag word ook die dag van die kerk se oorwinning bestempel, en daarom vier die kerk dan die aanbiddingsdag as die dag van die opstanding van Jesus uit die dood. En dit is belangrik dat dit die rede is waarom die kerk dan die Sondag of die eerste dag van die week gebruik as hulle by mekaar kom, hulle oorwinning, soos wat Israel die Pasga gevier het, wat hulle oorwinning uit Egipte kom bevestig het, hulle verlossing uit Egipte het, so kom die Nuwe Testamentiese kerk, en hulle vier hulle verlossing uit sonde, die dag toe Jesus van die kruis, of van die, uit die graf uit, opgestaan het. Een paar plekke, soos ek sê, moet jy gaan lees, die eerste dag van die week, het Maria by die graf gekom, en sy vind toe die steen weggerol, met die opstanding van die Here Jesus. Gas is ook die eerste van die oes wat ryp word, en daarom is Jesus die eersteling uit die graf. Hy is die eerste een wat sy oorwinning deur die dood behaal het, en so is elkeen van ons wat Jesus aanneem en sterf, het 'n sekerheid van 'n belofte dat daar vir die kind van God ook 'n opstanding sal wees. Ons gaan nou by 1 Korintiërs hoofstuk 15 kom. Johannes 20 vers 1 sê, op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg, terwyl hy nog dankbaar was, by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem is. Hoofstuk 17, Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar my Vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader
en na my God en na julle God. So aan die ander woorde, die opdrag is, toe Jesus opstaan, gaan vertel van my opstanding en maak seker dat mense weet dat daar oorwinning oor die mag van sonde deur die kruis behaal is. 1 Korintiërs 15 vers 20, wat ek nou van gepraat, hy sê, maar nou, Christus is opgewek uit die dode, hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het, vers 23, maar elkeen in sy eie orde, eerst as eersteling Christus, dan die wat aan Christus behoort, by sy koms, en dis die wegraap, sal die eerste mense wees, wat na Jesus as die eersteling uit die dode, sal opstaan, as die 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17 lees. Soos die graan die eerste is wat ry word, is Jesus die eerste uit die graf, om aan elkeen daarna een opstanding te verseker. Maar, terwyl jy lewe, die opstanding alreeds vir jou, een waarborg is, dat jy aan die andere kant in Christus, die mag en die invloed van sonde, dat het vir jou oorwin en sy mag gebreek is. 1 Korintiërs 15 vers 24, hy sê, daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk van God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy, gesag en mag vernietig het, want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vijande onder sy voete gestel het. Jesus word eerste om die heerlikheid van die opstanding te kan beleef, en die ander staan op uit die dood, om weer net te kom sterf. Jy sal onthou, dat met sy opstanding, het daar een klomp graf toe opgegaan. En daar die mense is nie deur die dood nie. Hulle is teruggebring uit die dood, net soos met Lazarus. So hy is die eerste een, wat die heerlikheid van die opstanding beleef. Die ander staan op, uit die dood, net om maar weer te kan sterf. Hy is deur die dood, en bewerkstellig een totale oorwinning uit die mag van sonde, vir elk een wat glo. Romeine 11 vers 16, en as die eerstelinge heilig is, dan die deeg ook, en as die wortel heilig is, dan is die tak ook. En hier praat hy van die heidene, wat uit, as een wille olyftak, uit die boom van Israël, ingehaal is, ingeënt is, sodat ons dan deel kan hê, soos die jode, aan die vettigheid van die wijnstok, en die wijnstok is dan nou die Here Jesus. Voor ons afsluit by hierdie fees, kom ons kyk hier na interessante teken by Jesus se graf. Sê, en terwyl hy neerbuk, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan. Toe kom Simon Petrus agter hom aan en in die graf in en sien die doeke lê. En hoe kyk nou, en die doek wat op sy hoof was, sien hy nie by die doeke lê nie, maar opgerol op een plek afsonderlik. Daarop het ook die ander disipel wat eerste by die graf gekom het ingegaan en hy het gesien en geglo. Want hulle het nog nie die skrif verstaan dat hy uit die dode moes opstaan nie. En die disipels het weer huis toe gegaan. Die opgerolde doek wys na die terugkeer van hom wat daar was. As dit by die ander was of opgevrommel was, beteken dit dat die Heer klaar is. Nou, die gebruik was gewees. Wanneer daar die slaaf die Heer se kos inbring, sal hy uitbeweeg en wag totdat daar genoeg tyd verloop het, dat die Heer klaar sou eet. As die slaaf dan sou terugkom, en die vadoek of die servet sou opgevrommel lê in die bord, dan sou dit beteken het, hy klaar geëet. Maar as hy die vadoek sou opvang, en een kant neersit, en die slaaf dan instap, dan sal hy sien, hy is nog nie klaar nie, hy kom terug. So, wat sê Jesus vir sy disipels? Want staan, hulle het nog nie verstaan
en geglo dat of verstaan dat hy sal opstaan. En toe hulle dit sien, het hulle verstaan. Het hulle gesien en geglo. Want die gebruik was, dat as die doek een kant opgevou lê, sê Jesus, ek is weg, maar ek kom weer. As die doek opgevrommel gelê het, sou dit gewees het, dis afgehandel, dis verby. En dis 'n baie, baie interessante teken, wat Jesus vir sy disippels by sy graf los. Nou die fees van die eersteling gerf, of die biekere, was dan die eerste van die graanoes, wat aan die Here moes geoffer wees. Die eerste dag van die week, as daai beweegoffer voor die priester kom om beweeg te word, is die dag dat Jesus uit die dode opstaan as die eersteling uit die graf. Nou hiermee handel ons dan nou die fees van die eersteling gerf af. Ons gaan nog een doen en dis die fees van die weke, die laaste fees van die lente feestye. En dis die fees van die weke of dan die Shavuot. Die fees vind plaas wanneer die lente oes voltooi is en die offer en die feestvieringe die dank is vir die onderhouding wat die families dan vier. Ook herdenk die fees dan die ontvangs van die wet of dan die huweliksdag tussen God en Israel. En ons gaan so 'n bietjie meer nou hier tenslotte oor sê. Levitikus 23 vers 15. Dan moet julle tel van die dag na die Sabbat, die dag nou nadat die lam geslag is, van die dag as die beweegoffer gebring is. So die Pasga, die volgende dag is die sterwe, die ongesierde brood hulle vir 7 dae. Sê van daai dag af tel jy dan 7 volle weke. Tot die dag na die 7de dag moet julle 50 dae tel. Dan moet julle 'n nuwe spysoffer aan die Here bring. En julle moet op daardie selfde dag uitroep, 'n heilige vierdag moet dit wees, geen beroepswerk. En as julle die opbrengs van julle land oes, moet jy die kant van jou land, as jy oes, nie heeltemal afoes en die aarde wat val nie insamel nie. Vir die arme en vir die vreemdelinge moet jy dit wat oorbly. Ek is die Here, julle God. Baie belangrik. So van die Pasga af, 7 weke, 49 dae en die 50ste dag is dan die fees van die weke, moet julle 'n nuwe spysoffer bring en as julle die land oes aan die einde van die lente oes, die gars en wat dan geoes word, dan moet julle dit wat val nie optel nie en die kante van die land moet julle los, want dis dan vir die armes en die vreemdeling en ons gaan nou die rede daaroor sien. Nou die fees van die weke of die Shavuot fees vind plaas in die 3de maand van die godsdienstige kalender. Die godsdienstige kalender begin by Nisan en die siviele kalender begin by Tishri. Nou dis die 3de maand van die godsdienstige kalender en dis die maand Shivan. In die Hebreeus se woord is Shabuva wat 7de periode of dan die 7de week beteken. Die Griekse woord is Pentekoste wat Penta 5, wat dan die 50ste dag beteken. Hy sê, tel dan 49 dae, ek sê nou die week is verskoon, dit moet daar wees, 7 weke, na die fees van die eersteling gerf, plus 1 dag. Maak seker is 49 dae, nie 49 weke, soos ek daar foutiewelik sê nie. Dan gedenk hulle die einde van die graanoes, 'n fees van blydskap, maar ook die druiweoes wat in die lente plaasgevind. Deuteronomium 16 vers 9. 7 weke moet jy tel, 7 maal 7, 49. Vandat die sekel die eerste keer in die ongesnyde graan ingeslaan word, moet jy 7 weke begin tel. 7 weke, 7 dae, 49 dae. Dan moet jy die fees van die weke hou
vir die Heere jou God, ooreenkomstig die vrywillige offer van jou hand, wat jy sal gee, na mate die Heere jou God jou sal seën. En jy moet vrolijk wees voor die aangezicht van die Heere jou God. Jy moet jou seun en jou dochter, jou slaaf en jou slavin, die leviet wat in jou poort is, en die vreemdeling, en die wees en die weduwe wat by jou is, moet op die dag, wat die Heere jou God sal uitverkies het, om sy naam daar te laat woon, moet hier die tyd dan 'n vierdag sal wees. In die Ou Testament is dit dan die voltooiing of die insameling van die laaste oes. In die Nuwe Testament word dit dan nou 50 dae na die opstanding is nou 40 dae na die opstanding is die hemelvaart, 50 dae is dan die Pinksterfees. En dit was die begin van die insameling van die tweede oes, die heidene wat dan van daaraf gered kon word. So, wanneer op Pinksterdag word die tweede oes begin. Dis die einde van die lente oes vir Israel en nou begin die fees van die Pinksterfees, die geboorte van die kerk dan die in begin van die insameling van die tweede oes. En ek sê dit in aanhalingstekens sodat die heidene tussen die Pinksterdag en die wegraping die evangelie kan hoor en Jesus hulle siele ook kan red. Maar die dag staan ook bekend as die huweliksdag van die volk Israel. In Exodus 20 vers 1 lees ek, hy sê, toe die Heere God al die woorde gesprek en gesê, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei. Nou interessant, as ons net so 3 kan teruggee, as hierdie wette wat God vir Israel gee, 'n voorwaarde moes wees vir hulle verhouding met God, dan sou ek sekerlik, sou God dan sy inleiding tot hierdie wette anders te begin. Maar hy begin deur te sê, dat ek is die Heere jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. So Israel het nog niks gedoen om God te beïndruk nie. So met ander woorde, die wette is nie die voorwaarde vir die verbintenis of vir jou verhouding nie, maar dit is 'n uitvloeisel van die verhouding. God neem die eerste stap in die verhouding, hy sê, ek het julle gaan uitdaag, en ek het vir julle teruggebring in die land van die belofte, waar ek vat julle terug naar die land van die belofte toe, en omdat ek julle uitgehaal het, sal die uitvloeisel van hierdie verhouding wees, dat julle hierdie 10 stelreëls as julle leefwyse sal aanvaar. Die wet is dus nie die voorwaarde vir die verhouding nie, maar die bevestiging of die uitvloeisel van die verhouding. En hier sien ons dat die geboorte van die volk vind plaas binne 'n verhouding. Vers 17 van Leviticus 23 bied die inhoud van die fees. Hy sê 2 brode as beweegoffers wat voor die Here geoffer moes wees. Nou die brode verteenwoordig dan die 2 kliptafels van die wet wat die volk nou 50 dae na die uittog by die Sinaï berg ontvang het. Hierdie dag het Moses 2 kliptafels van die wet van die Sinaï berg afgebring terwyl die volk van God dan voor die goue kalf gedans het wat Aaron dan vir hulle gemaak het toe Moses dan vir die 40 dae op die berg was. So aan die ander woorde, die dag toe God vir Moses die wet gee, toe gee hy die wet met die wete dat die volk niks gedoen het, maar dat hy die volk gekies het, dat as hulle hierdie wette as hulle riglyne hou, die hulle in 'n verbond met God gaan wees en die Here hulle sal sien. En daarom is het belangrik dat Paulus skryf in Galasiërs dat die wet lei die mens na Christus toe. Die wet is die tigmeester, sê Paulus, na Christus toe. Want die inhoud van die wet in homself vervul en aan die mens vrede gee om in 'n nuwe verbond en in 'n nuwe verhouding met God te lewe. Dit beteken nie dat Jesus het nog gesê dat
die Ou Testamentiese wette, die 10 gebooie, nou gediskonteer is nie. Dit bly steeds as riglyn. Maar hy kon vervul die wet in hom. Want as ek aan een van die wette skuldig is, dan is ek skuldig aan die hele wet. Daarom kom vervul hy die wet vir my. Deur vir my nie 'n uiterlike wet te gee nie, maar die wet in my hart, op my hart te skryf. Wat Jeremia van praat, Jeremia 31, hy sê, 'n nuwe wet in julle binneste skryf, die hart van klip uithaal, en vir julle hart van vlees gee, en hy word deur die uitstorting van die Heilige Gees, die uitvloeisel, want die Heilige Gees beheer het oor lewe, die uitvloeisel van die vervulling van daardie wet, binne in 'n nuwe verbond en 'n lewe of in 'n verhouding met God. Vir die volk van die Ou Testament was dit die vervulling van Godse getrouheid en hulle dank om deur die kante van die land nie af te oes nie en dit aan die armes te gee as 'n dank vir wat God dan nou vir hulle gedoen het. Die Nuwe Testament word die Heilige Gees in sy oorvloed uitgestort sodat die oes ingesamel kan word in die volheid van Christus se voorsiening daarin kan lewe. En nou as jy Handelinge 2 lees, dan sê jy sien, dat hierdie nuwe manier van van aanbieding, dat Petrus vir hulle sê, dat jy het Christus Jesus gekruisig, en hulle vra vir hom, wat moet ons doen? En hy sê, kom in 'n verhouding met hom. Laat julle doop in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees, kom verbind julle in die openbaar, deur 'n uiterlike teken, jou van die Judaïsiese godsdienst, na die Christen godsdienst toe, jou wen, omdat daar 'n innerlijke verandering in jou lewe plaasgevind het. En dan is Handelinge 2 en verder, die story van hoe God in 'n nuwe verhouding met die kerk van die Nuwe Testament, deur die oorvloed van die Heilige Gees werk, om die oes van die heidene in te saam. Pinksterdag word die geboorte, net soos wat die ontvangs van die wet, 50 dae na die uittog, die geboortedag van die volk is, deur van die wet te gee, word Pinksterdag die geboortedag van die Nuwe Testamentiese kerk, wat dan by die oordeelsdag geoes kan word, en aan God aangebied kan word as 'n heilige offer. Matteus 13 vers 24 tot 30 praat hy sê 'n ander gelykenis. Het hulle voorgaan gesê die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad in sy land gesaai het. Maar terwyl die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan. En toe die spruitjies opskiet en vrug vorm, toe verskyn die onkruid ook. So, die koninkryk van die hemele is, aan die einde van die oestyd, daar gaan die oestyd kom, die goeie saad word deur God gesaai, die onkruid word deur die vyand, deur die bose gesaai, en nou begin dit groot word, en nou begin hulle die onkruid raak sien. Nou vra die diensknegte van die huisheer, meneer, het jy dan die goeie saad gesaai nie? Waar kry waar kom die onkruid vandaan? Hy antwoord, vyandige mense. Toe sê die diensknegte, wil jy hê ons moet dit gaan by mekaar maak? Hy sê nee, dat jy miskien nie as jy die onkruid by mekaar maak, die koring ook daarmee saam uitdruk. Laat al twee saam opgroei tot die oes toe, die dag van oordeel. En in die oestyd sal ek vir die maaier sê, maak eers die onkruid by mekaar. Bind dit in bottels, verbrand dit, maar die koring bring dit by mekaar in my skuur. Die fees van die weke was die voltooide oes wat gevier is, die geboorte van die volk Israel met die ontvangs van die wet op Pinksterdag. En Pinksterdag in die Nuwe Testament is die uitstorting van die Heilige Gees, die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk en die begin van die insameling van die oes van die heidene. Al vier hierdie oeste is reeds vervul. Die eerste drie, by Jesus se eerste koms, Pinksterdag, is vervul in Handelinge 2, en ons leef nou in die kerk
dispensatie. En als je naar die volgende preekje kijkt, leef ons nou met die eerste komst wat voorbij is, die Pinksterfeest, leef ons in die tijd van die uitstorting van die Heilige Geest, die kerktijdperk tussen die eerste en die tweede komst en die herfstfeestuie, is nou al drie feeste wat nou nog toekomstige vervulling sê, die feest van die trompette, die groot versoendag en die hittefeest. Ons is vandaag stilgestaan bij die ongesierde brode wat gewy het op die sterwe van die Here Jesus, die eersteling gerf wat gedui het op die opstanding van die Here Jesus en die feest van die weke wat dan gedui het op die uitstorting van die Heilige Geest en die geboorte van die Nuwe Testamentiese Kerk. Net tot daar, dan hier die tweede deel oor die feeste en hulle verbintenis aan die eindtye.